Ek word toe vanoggend wakker en sê Tersa, ek moet terugklim in die bed. En ek kry tee. Dis nou my breakfast in bed, maar sy weet ek mors. Jy, ja. Nou, maar ek kan nie 'n breakfast in bed eet, dis nie my styl nie, maar hierdie is nou 'n lekker breakfast wat moeder gemaak het en sy het dit met make-up gemaak ook, so dit gaan baie lekker wees. Dit het self opgemaak vir hierdie doel. Ja, 63. So moeder sê ek mag hierdie beker net een keer 'n jaar gebruik. Op my verjaarsdag. Maar aan die ander kant kan ek hom elke dag gebruik because I'm gentle. So it's my birthday. Kyk hoe is al die boodskapies van vlugkalibrasie. Happy birthday, Jerry. Hope your day is awesome. Happy birthday. Oh, Jerry. Happy birthday, oh Jerry. Okay, Bobsy. Een. My dear brother, wish you a very happy birthday, a joyful year ahead. Happy birthday. Ek sal hulle net nou antwoord. Marika Jansen, happy birthday, Uncle Jerry. Mag dit 'n heerlike dag wees. Hoop die son skyn en daar is tyd om lekker bederf te word. You're old. Happy birthday, dear sir. 63 is a good number. Dis Anthony. Armand, goeiemôre, geluk met die birthday. Hoop daar is nog baie mooie geseënde jare. Armand, ja, so dis al wat ek nog ingekry het op 9:00 die oggend. Piet is besig om te skryf. Ja, so daar is ons nou weer op spoed. Soos wat jy op ons verjaarsdag uitstap. Verjaarsdag uitstappie, ja. Verjaarsdag uitstappie. Ons is op ons verjaarsdag uitstappie op pad na Wente, maar die weer lyk maar treine en die busse is maar iets so, het gaan 'n lang ruk wees voor ons uitkom. But we'll see how it goes. Dit is amper klaar 11:30, nou 11:30. Dis nie net treine en busse nie, ons moet 'n ferry ook haal vandag. Ja. So die trein is 11:33 en dis nou 11:26. Gelukkig is ons nie ver nie. Maar soos jy sien, 'n reënetjie sit beet en moeder het haar sombreeltjie. Hy is al nat. Is daarom 'n warm reën, dis nie 'n koue, winnige, yserige reën nie. Ja, hier is ons ride. As jy so kyk, lyk amper soos 'n vliegtuig nie. Lyk nou net nie sy TV hierso nie. Hy het sy trein. As jy wil, en as jy hier so wegtrek, hoef jy nie jou trein op te slaan nie. Jy kan hom net so los. Hier is die Horizon trein wat die fancy die een is wat vinniger ry nie al die stasies stop nie. Och snart kommer vi ut till tåget för att titta på era biljetter. Jag uppskattar om ni har dessa nära till hands och aktiverade. Har ni några andra frågor eller behöver hjälp är vi tillgängliga och vi som arbetar ombord idag önskar er en trevlig En is maar 'n reënerige dag vandag. Good morning and welcome aboard this train bound for Helsingborg via Lund, Landskrona, Ramlösa and final destination Helsingborg Central Station. Our arriving time in Helsingborg is 12:23. Ons kom nou hier in ons ou dorpie Lund in en die volgende een is Landskrona se stop. Maar kyk net na die wat moet dit? Argitektuur, amper sê kultuur. Ja, die Swede het ook 'n kultuur. Lund is 'n ou universiteitsstad, ja. Van 300 tot 400 jaar soos. En hier is ons nou by die Landskrona stasie. Dis nou 12:10 en hopelik maak ons die ferry by Landskrona. Ons het al hier gestaan. Hoe laat was dit gewees? 11:00, nee? Nee, so 'n paar maande terug, paar jaar terug, onthou jy? Toe sê ons vir Liam nog, ons is hierso. Dis het so koud. Ja. Bus. En dis ons ferry. So 2:15 gaan ons met daai op die ferry na die eiland toe. Maar nou het ons 'n bietjie tyd om te verspil, 'n uur. So ons gaan net hier opstap en kyk of ons ietsie kan kry om te eet en drink en loop. As soos het nou vir ons kaartjies gekry. We are going to walk a little bit, walkies, because ons is uit 'n uur om te verspil. En hier in ons lanklaas hier gewees. Ons gaan nou so links draai, net so al langs die kus afstap. En hier is 'n verduideliking van wat ons wil doen. So we are here. Dan klim ons op die kanoe, dan ry ons soontoe. Dan loop ons so op, so en so en ons moet 7 uur daar wees. En ons kan miskien 8:15 daar wees as ons dit mis. So dis die plan. O, en op die eiland, o, is nie so ver nie. Tot by van daar tot daar is net 2.8 km en van daar tot daar 3 km en daar is 5.9 km. Maar ons gaan so gaan. So dit sal wees easy 20 000 tree. Wat sê hulle hier in Engels? The trial hiking trail is about 1 kilometer long and stretches across Skåne. There are toilets and running water along the trail, and you might easily join and leave the trail for the public transport stop. You can spend the night in basic camps and wind shelters. Dis nou as jy natuurlik hierdie hier so loop. Ek het al van tevore het gesien, jy kan van Ystad afloop tot by Helsingør, wat die hele Skåne provinsie is. Ja, kyk hoe daar kom die ferry in en dan kyk daai vissersbootjie nie. Jy kan sien dis 'n vissersbootjie daai, omdat hulle is voëls is mal daar agter hom, sien jy? Ja. Hulle ruik die vis en hulle sien die vis. Ja. Nou ek is nie seker of hierdie ferry so lank, halfuur vat soos hulle sê op die skedule nie. Ek dink hy vat 5 minute. Want daar kom die ferry in wat ons moet teruggaan na Wen toe. Wat sê jy van die wolke? Ja. En dis die wolke wat ons probeer verhoed. Ja. Kom die een ferry nou terug van die eiland af. Vissersboot sommer hier langs hom. Julle kan sien hoe opgewonde die voëls is oor die vis. Hier gooi 'n ou sommer nou lyn in. En ja, die eiland is nie baie groot waarheen ons gaan nie. So die ferry is nie baie groot. As Liam kom kyk, dan sal ons nou hier Maar hy is boot al vat. besig om sy neus oop te maak dat die paar voertuie wat op hom is kan afry. So hier is die deep sea fishing vessel. En jy kan sien die visse dink, ag, die voëls dink daar was vis gewees, want hulle is angstig hierso by net hierdie kanoe. Hy ruik seker soos 'n vis, nê. Valkskaar. Okay, so daar is die ferry. Ons het nou net so om die hawetjie gestap, net om die tyd op te maak. Ons stap op die boardwalk. Staan so na die watertoring en kyk, sien, hey, hang on, check daarso. Daar is 'n radar antennetjie bo op hierdie ding hier. Dis een van die eerste SMA radars, weet die surface movement of sea movement radars, wat so gelyk het. Want hierdie is 'n Seereddingsinstituut se kantoor hierso. En dis die ferries van daar af en dan daar is die travel tyd. So is baie kort. Nou besluit ons colour match ons noem teenoor ons klere. Maat ene vir haar boobs, ag nee, haar blouse. Blouse. En ek het 'n groene vir my groen hemp en my Irish cap. Wat peer en Viooltjie. Keel en daai is een van 'n blaar. Viooltjie, daai viooltjie blommetjies. O, okay. Ja, so nou wag ons either vir daai ene of daai ene. Sal sien as ons net op hom klim of ons die kleintjie gaan ry of ons die groter gaan ry. We are in the queue to board. In the middle queue. En hierdie paartjie voor is met hulle kind en hulle lyk of hulle gaan oorslaap. So ja, dis ons 1 Augustus verjaarsdag uitstappie 14:15. Dit vat dan baie om dit te doen, hoor. Jislaaik. Sit met daai. Hierdie kan ook nie baie karre vat nie, nee. Nee, waar wil jy gaan? Heel bo? Of wil jy binnekant gaan? Ja, ons gaan maar in die, wat hulle noem die sandek. Nee? Waar het eintlik so kort trippie is. Ah, sê, dit is die voorste sitplek van hierdie canoe. And we're going that way. So hulle sê dit is 14:15, dis nou 14:14. Ons sal maar sien of hulle, hoe akkuraat hierdie ouens op hulle tyd is. Hulle het 5 sekondes. Ek sien nog niks. Not moving yet. Okay, nou hulle sê sy moet voor jou nou. Ek het satelliettyd. Gaan nou liewer op jou nou gaan. So op 14:15 soos beloof, het ons vertrek. Titanic. Is located on sun deck. Please observe that smoking is not allowed on board. The crossing is estimated to take approximately 30 minutes. On arrival, vehicles will be discharged before foot passengers are allowed to disembark. We wish you a Daar kan jy sien, pleasant 'n crossing. Volle 70 kilos hier. Want as jy nou net daar so kyk, daar so golfie in die middel van die see. Waar is hy nou? Ek moet sê, daai wolkies lyk maar ominous en bedreigend. Hulle sê dit maar reën. Ek hoop nie dit kom hierdie kant toe nie. En natuurlik die kanoe doen sy ding. Wat dan daai stukkie land daar so. Ja, so hier kom ons by die hawetjie aan. En maak die voorkant oop vir die karre uit te ry. Dis terug in die Ek dink jy vervang hulle hierdie paar. Nooit nie. Soos jy kan sien, daar is nog baie lank was gebruik. Nee. Nee, verseker nie. Die by is baie groot hier. So vat. Ja, is besig hier so, hè. Seker al die mense. Dis seker nou hulle piektyd dat hulle huis toe gaan. Want ons is bietjie laat in die middag hierso. Nou gaan ons hier opstap en reguit aanstap en kyk eens waar kom ons uit. Meer as 2 dae hier. Is 170 krone vir 'n dag. is 200 krone omtrent 'n dag. 170 per kop. The 3 speed. Ja, okay, so dis die goedkoopste een, daai een. 170. O nee, adult 3 speed 160, dan het hy nie 'n mandjie nie. So jy betaal 10 krone meer vir 'n mandjie. So 160. En dan een wat glad nie ratte het nie. Dis 120. En daar is die een vuurtoring en daar is die ander vuurtoring. Ja, so ons is nou hier by die bicycle huurplek en hier is baie bicycles. Baie bicycles en dan you are here. Dan gaan ons net so opstap en so toe gaan en weer terugstap. Daar's 'n museum daar en daar's 'n museum daarso. Dis die plan. En ietsie kry om te eet. O, daar's nog bicycles aan die ander kant. Kyk daarso. Bicycles daar, bicycles daar, bicycles hierso. Maar omdat dit Bicycles het nou hierdie toemaakmandjies vir jou hond of 'n carriage vir 'n groter hond wat jy hier kan opsit. Hulle cater vir almal en natuurlik daai met die geel sakke oor, dis vir jou baba stoeltjie wat jy kan opsit. So as Christoffel Philip hier wil kom 'n draai maak in Swede, dan kan hulle eendag hiernatoe bring. Kan ons die eiland explore. Dis 'n ou styl woning idee, is dit nie? Ja. En dan die koring vir die wyn, of vir die whisky. En die distillery is iewers daar, dink ek, en ons gaan so stap en links gaan aan die hawe toe. Maar halfpad soontoe is daar nog 'n museum iewers hierso. Ja, so hierso is nou die goed wat hulle groei vir die whisky. Ja, is nogal nie. Daar sê, ons is nou hierso by die Hven of Heaven, waar die whisky plek is. Ek het ons vir Anthony van hierdie whisky gekry. Jy kan nie die whisky hier koop nie, want jy mag nie, jy moet dit by die bottelstore gaan koop, maar ons gaan nou hier ingaan net om 'n bietjie te kyk. Ja, hawetjie hierso by ek weet nie Win se ander kant se hawe. En dan die restaurantjie, Visboden. Let's see how it goes. Vis 65, makreel vir 140. Oh, okay, lyk okay. En dan hierso. Ek dink miskien moet ons hom try. Visboden. Die visplekkie. So uiteindelik het ons by 'n plek uitgekom wat damp ons bietjie van 'n resemblance van kos gaan gee. Want die ander restaurant maak eers 6 uur oop en ons moet al klaar dan al terug vertrek. En ons is nou by die ander kant se hawe. Oeh, liefie, jy sê hier nie so. So ja, we walking 35 minute tot stap 2.6 km terug na die hawe toe. En ons ferry vertrek 7 uur. Hier terug oor die brug. Terug na Landskrona toe. Ja, so dis ons is nou op hierdie eilandjie en ons stap huis toe. Ons stap en ek sal seker daar so sit en 'n bietjie rus en wag vir die ferry om aan te kom. En daai is die mense wat so geraas het, wat hier verby ons gery het. Baie vrolik. Baie vrolike mense. So hierdie is nou die enigste winkeltjie binne in die plekkie. Nee. Enigste shoppie. So 'n klein afsetwinkeltjie. Hulle het alles wat jy nodig het. Net 'n bietjie duurder. Moeder sê die brood is 39 by ons en 42 hierso, so selfde brood. Ja. Maar jy verwag jy seker, maar die ferry is ook nog duur, lyk dit. Wel, daar kom ons ride. Ons is net betyds. So daar is dan lamb chops hier, so skapies op die lamb chops op die island. Lamb champs. Op Ven. Ry ek sideways, hè.